Welkom by vandag se lesing oor distribusiebestuur en kleinhandel. Ons fokus op die konsep van franchising, 'n kragtige methode van besigheidsuitbreiding. Franchising is 'n vennootskap tussen die franchisegewer en die franchisenemer. Die franchisegewer verleen die reg om 'n besigheid onder hul gevestigde handelsmerk en stelsel te bedryf. Die franchiseverhouding sluit toegang tot handelsmerke, operasionele handleidings, bemarkingsstrategieë en deurlopende ondersteuning in. Die franchisenemer belê in die franchise en hou by die franchisegewer se riglyne. Franchising bied talle voordele. Franchisenemers kry 'n bewese besigheidsmodel en handelsmerkerkenning, terwyl franchisegewers voordeel trek uit vinnige uitbreiding en gedeelde bedryfskoste. Franchises kom in verskeie forme voor. Produkverspreidingsfranchises, soos kitskoskettings, behels die verkoop van die franchisegewer se produkte. Besigheidsformaat franchises, soos gimnasiums of skoonmaakdienste, repliseer die hele besigheidsmodel. Sommige hibriede modelle kombineer elemente van beide. Franchising het ook oorwegings. Franchisenemers moet die franchisegewer se reputasie, finansiële stabiliteit en fooie evalueer. Dit is noodsaaklik om die franchise-ooreenkoms en potensiële risiko's te verstaan. Franchising is 'n dinamiese strategie vir besigheidsgroei. Dit bied gevestigde handelsmerke 'n springplank vir uitbreiding en entrepreneurs 'n gestruktureerde pad na besigheidseienaarskap. Deur die beginsels, voordele en oorwegings van franchising te verstaan, kan u waardevolle insigte in hierdie algemene besigheidsmodel verkry. Dankie vir u aandag.